Ons lees in Lukas 3 vers 23, toe Jesus met sy werk begin het, was hy omtrent 30 jaar oud. Hy het daarvandaan met 'n taak op aarde begin wat tot vandag toe die voordeel van die mens in gedagte het. Matteus 4 vers 23 gee vir ons onder andere, daar is soveel verse wat dit bevestig, maar onder andere die bevestiging van hierdie werk, want ek sien, hy het toe die hele Galilea rondgegaan en die mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. Petrus bevestig dit in 1 Petrus 2 vers 24 waar hy sê, hy, dit is Jesus, het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Harde werk wat Christus verrig het ter wille van ons. En in Galasiërs 3 vers 5, hy, dit is Jesus, wat julle met die Heilige Gees toerus en kragtig onder julle werk. Doen hy dit omdat julle die wet onderhou of omdat julle die evangelie glo? Dit wat Jesus verkondig het, die werk wat hy gedoen het, is tot vandag toe die basis vir die mens se sinvolle lewe op aarde. Johannes 4 vers 34, my voedsel, sê die Here, is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te voltooi. Daar is geen twyfel dat elke skrywer van die verskillende evangelies bevestig het dat Jesus die doper is met die Heilige Gees. Dit is sy werk. Dit doen hy tot vandag nog. Wat 'n wonderbaarlike, wonderlike, grote God. Aanbid ons nie soos wat ons hom in Christus Jesus ook leer ken het nie. Loop mooi.